Kook, meng, verkrummel. Koekies, bessies yoghurt, stropies. Proe, eet, smul. Ligtig, smaaklike trifle. 'n Trifle word in kleurvolle lae gemaak. Dit gee die oë ook 'n smaak. Die laag koekies is bruin. Dit voel soos sand. Vir my is dit bruin gowerig. Dit kleef soms aan my tand. Die laag bessies is rooi. Daardie laag smaak baie soet. Sy verwys na liefde. Dit voel regtig goed. Die mengsel van yoghurt en vla lyk soos die geel son. Dit bring lig in jou lewe. Ek eet amper 'n ton. 'n Resep om gelukkig te wees. Vat 'n knippie positiewe gedagtes. Voeg 'n dosis gevoel by. Nog 'n handvol vriendskap en liefde. En 'n bietjie eenvoudig. Te veel erns maak hierdie gereg suur. Lag gee soeter smaak en maak die mengsel mooi en lig. Nie alles gebeur sommer vanself nie. Voeg dus 'n paar skeppies moeite by. Roer alles deeglik en sit dit in 'n warm oond. Hierdie resep word die beste warm bedien. Dit is baie gesond. So smaaklik. Gesondheid. Om gesond te wees, moet jy gesond eet of jy kan gaan op 'n dieet. Hou jouself gereeld skoon, borsel jou tande en was dikwels jou hande. Doen sport om gesond te bly en siektes te vermy. Wees vriendelik met jouself en die ander. Dit is hoe jy jou lewe kan verander. 'n Resep vir liefde. Neem 'n handvol aantrekkingskrag, lig dit met 'n vonk. Laat dit vir 'n rukkie spit, versprei die warmte rond. Voeg pragtige oomblikke by die pot, sodat bestanddele saamsmelt. Sou korrels in die pot verskyn, maak hulle weer glad. Meng 'n fondament van vertroue, plaas 'n laag respek daarop. Gooi dit alles in konfytjies, gemerk liefde. Baie dankie. See en la. Ek stap op die strand, besaai met swart skulpe. My sandale op die warme sand in sout water. Die tuiste van soveel visse. Ek staan stil en staar in die horizon, waar die son in die see sak. Ek sug vir soveel skoon. Gevoed deur die aarde, verfris deur die vog, vorm alle sade in netwerk van drade. 'n Stingel kom uit die grond, 'n houtagtige houer, waarop grondblare verskyn, waarin knoppies verdwyn. Die knoppe gaan oop, rooierig, pinkerig. 'n Pragtige blom, die protea het gekom. Een blom dink jy? Nee man, klein blommetjies vorm die hart. Hulle berei hulself voor vir 'n nuwe start. Insekte en voëls en ook die wind. Hulle versprei die sade en die siklus sal weer begin. Vrugte gesond kleurvol, was kil sny. Piesangs, appels, waterlemoen, pere. Druk, byt, drink. Sappig, soet, nagereg. Resep: maklik, lekker. Roer, meng, opwarm. Kerfmes, klitser, lepel, pot. Uithaal, afkoel, bedien. Voedsaam, smaaklike maaltyd.